In die nuus vanaand, 'n veroordeelde voormalige groot kokkadoor van die regerende party se geluk draai na gevangenskap en 'n lastersaak. Goeienaand en welkom by die nuus om 6:30. Die voormalige Noord-Kaapse ANC-voorsitter en LDR, John Blok, is 'n vryman. Blok is Vrydagmiddag in Appington op parool geplaas. Dit volg nadat die Hooggeregshof in Kimberley in September gelas het dat 'n beslissing dat hy nie vir parool in aanmerking kom nie hersien moet word. Blok is op 6 Desember 2016 tot 15 jaar gevonnis vir korrupsie en geldwasery. Hy sal die res van sy vonnis in die gemeenskapskorreksiestelsel voltooi. John Blok is reeds 2530 dae lank staatseiendom. Hy het die departement van korrektiewe dienste in September hof toe gesleep en aangevoer dat hy in ag genome verskeie ander presidensiële kwytsgeldings ook in aanmerking kom. Verlede week het die Noord-Kaapse Hooggeregshof die departement en ander gelas om dit te oorweeg om aan hom parool toe te staan. Die hof het ook beslis dat Blok se weldade agter tralies ook in berekening gebring moet word. Correctional Services confirms parole placement for Mr. John Figela Blok effectively from the 10th of November 2023. Mr. Blok was sentenced to 15 years for corruption and money laundering on the 6th of June 2016. This parole placement decision was taken by the Correctional Supervision and Parole Board following Section 73 of the Correctional Services Act. Effectively, this says that Mr. Blok is now a parolee and is expected to comply with a specific set of parole conditions. Blok se familie is verheug oor die beslissing. We have gone through so much as a family. We've gone through all trials and tribulations. We've followed the law. We've respected, the arm of the law. Blok se vonnis loop tot 26 Junie 2029. Dit is onduidelik wat sy toekomsplanne is. Verlede jaar het sy familie gekla dat die party wat hy gelei het, om die rug toegekeer het. Ulrich Hendricks, SABC, Kimberley, Noord-Kaap. Die Amerikaanse president Joe Biden beskou Israel se besluit om daagliks humanitêre tussenposes van 4 ure in gebiede in die noorde van Gaza in te stel as 'n stap in die regte rigting. Maar Israel hou vol dis net taktiese plaaslike tussenposes vir die lewering van humanitêre hulpleniging en kom nie neer op 'n skietstilstand nie. Byna 11.000 Palestynë, van wie meer as 4.100 kinders is sover in Israel se aanvalle op Gaza dood. Dit volg op Hamas se verrassingsaanval op 7 Oktober, waarin 1.400 Israelies omgekom het. Israeliese soldate het vanoggend die El-Shifa Hospitaal kompleks in die hart van Gaza stad omsingel. Duisende haweloses skuil by die hospitaal nadat hulle uit hul huise gedwing is. Dit volg nadat 6 mense dood is in 'n Israeliese aanval op die kompleks. Nog 4 is beseer. Berigte is ook ontvang van ewige gevegte tussen Hamas-vegters en Israeliese soldate by ander hospitale in Gaza. Intussen het die Israeliese weermag ook die huise van Palestynë in Hebron in die Wes-oewer gebombardeer. Die Israeliese minister van die oorlogskabinet, Benny Gantz, het 'n ernstige waarskuwing aan Hezbollah in Libanon gerig. Van nou af tot in die toekoms sal ons nie toelaat dat Hezbollah ons gemeenskappe in gevaar stel nie. As Nasrallah 'n fout maak, sal Hezbollah en die staat Libanon die gevolge dra. Ons sal seker maak dat die inwoners van die noorde veilig na hulle huise terugkeer. Intussen het die Turkse president Recep Tayyip Erdogan sy land se bereidheid verklaar om beseerde Palestynë van Gaza in Turkse hospitale op te neem. 15 betogers is beseer toe die Spaanse polisie rubberkoels afgevuur het op duisende betogers wat gekant is teen die amnestiewet vir Katalaanse separatiste.
Ondanks die betogings berei die waarnemende Spaanse premier Pedro Sanchez hom voor op 'n nuwe termyn nadat die Baskiese pro-onafhanklikheidsparty sy gewig agter hom gegooi het. Sanchez is ook verseker van die separatistiese Gondsparty se steun. Wetenskaplikes het 'n lang verlore soogdierspesie met krimpvarkie steeksels, die snoet van 'n meervreter en pote van 'n mol in Indonesië se Cyclopsberge herontdek. Attenborough se langbek echidna, ook bekend as Sir David's, is na die Britse natuurkundige David Attenborough vernoem en is meer as 60 jaar laas gesien. Echidnas is skugter nagdiere wat in tonnels woon en moeilik is om op te spoor. Hulle kom in Australië en Nieu-Guinea se laagliggende dele voor. SpaceX het 'n ruimtetuig na die internasionale ruimtestasie gestuur om voorrade, kos, toerusting en 'n deel van 'n laserkommunikasie aflosstelsel af te lewer. Die Dragon ruimtetuig wat die maatskappy se 29ste kommersiële hervoorsiening dienstesending sal onderneem, het vanaf NASA se Kennedy ruimtesentrum in Florida opgestyg. Die stelsel wat afgelewer word, sal gebruik word om atmosferiese swaartekraggolwe te bestudeer en hoë data tempo laserkommunikasie van die ruimtestasie na die aarde te toets. Die Dragon sal nou 'n maand terugkeer aarde toe met 'n vragvoorrade van ongeveer 1700 kg. Ons sluit die segment af met 'n brokkie goeie nuus. Die pa van die Engelse sportklub Liverpool se Kolumbiaanse aanvallende speler Luis Diaz is vrygelaat nadat 'n rebellegroep hom op 28 Oktober ontvoer het. Die trane het vrylik gevloei tydens Luis Manuel Diaz se aankoms by sy huis in Barrancas. Dit bring 'n einde aan 'n 12 dae lange beproewing vir die Liverpool-ster en sy ma Selenis Marulanda. Marulanda is ook saam met haar man op 28 Oktober ontvoer, maar sy is ure na die ontvoering gered. Ons gaan voort. Die politieke partye wat die hoogste aantal setels verower, moet die burgemeestersposisie beklee. Die beginsel is vervat in die ANC se strategiese raamwerk oor koalisies, wat sy nasionale uitvoerende komitee in April goedgekeur het. Die partye is tans in koalisieooreenkomste in verskeie metropole, waaronder Johannesburg, Tshwane en die Nelson Mandela Bay Metro. Die regerende partye mik egter steeds na volstrekte meerderheid in die 2024 verkiesing. Die regerende party meen 'n regering van nasionale eenheid sal 'n beter oplossing bied sou geen party in die groot verkiesing 'n besliste meerderheid behaal nie. Sy woordvoerder het lig gewerp op die NUK se sienswyse. We're saying that if we are voted into a minority position, we must ourselves accept the will of the people. So it's just a principled stance to avoid a situation where you have a deal that is made by a coterie of parties that are not thinking about service delivery, but are thinking about which position do we get as this party in council and which other position. Die party besef hy benodig 'n alternatiewe plan so sake by die stembus skeefloop. Volgens Bengu Motsiri sal die bestaande koalisies herëvalueer moet word. This is to ensure compliance with the national framework that has been adopted by the National Executive Committee of the ANC, and as part of that, we say that it is crucial to review coalitions. As per the framework, the political party that gets the majority in any municipality, and here we of course are looking at hung municipalities, should hold the mayoral position. That is part of our principled stance in the framework. Die ANC raamwerk kom terwyl die departement van regeringskoördinering aan 'n nasionale raamwerk vir koalisies werk met die doel om wetgewing deur te voer. Die adjunkpresident Paul Mashatile moedig politieke partye aan om hulle voorleggings aan die departement voor te lê sodat 'n verslag voor einde van die jaar afgehandel kan word. Mashatile sê die verslag kan nuttig wees vir bestaande koalisies en die wat na die algemene verkiesing ontstaan. Die EFF in KwaZulu-Natal gaan regstappe instel teen die ANC se provinsiale sekretaris Bekkie Mtholo oor uitsprake wat hy onlangs tydens die ANC se media-inligtingsessie gemaak het. Mtholo beweer die EFF maak nie die identiteit van sy eintlike finansiers bekend nie,
omdat dit dieselfde mense is wat geld aan die Demokratiese Alliansie skenk. Die EFF eis dat Ntolo om verskoning vra en sy beweringe terugtrek. EFF, you can see, is a well-oiled funded party. What EFF does, the same funders who fund DA, they fund EFF, but don't put it in our account. Buy billboards there, pay direct to the service provider. Die aanmerkings wat die ANC se provinsiale sekretaris in die moeilikheid laat beland het. Die rooi barrette sê hulle kan nie sulke uitlatings laat verbygaan nie. Mtolo tot die 9de November tyd gehad om ekskuus te sê en sy uitlating terug te trek. Whenever we get funding anywhere, we disclose in public. Then what is it that Mtolo knows that we don't know? Then want him to come out and disclose whatever that information that he has, which we don't have as the organization at our disposal. Also, we cannot let any person drag our name into the mud and tarnish the image of the EFF. Mtolo weier om sy uitsprake terug te trek of om verskoning te vra. We are not going to apologize. If they go to court, that would be a good thing, because in court, they must be able to produce proof of who funds them. Intussen is die werksooreenkoms tussen die EFF en ANC en die eThekwini Metro in troebel water. Albei partye beskuldig mekaar daarvan dat hulle onbevoegde leiers ontplooi. Volgens die EFF het hy geen besluit geneem oor sy moontlike steun aan die ANC burgemeester Mxolisi Kaunda nie. 'n Mosie van wantroue staar Kaunda in die gesig. Skok en verslaandheid heers in Butterworth in die Oos-Kaap na die beweerde verkrachting van 3 meisies onder die ouderdom van 10 jaar by 'n privaat kosskool. Wat sake vererger is dat die vermeende verkrachters tussen die ouderdomme van 10 en 13 jaar oud is. Die verkrachting het aan die lig gekom nadat maatskaplike werkers welstandondersoeke by die skool uitgevoer het. Die seuns het die meisies na bewering beurtelings verkrag. Die beweerde onheilsdade word as skokkend en skandelik bestempel. Ouers vrees permanente fisieke en geestelike skade. Wat verontrustend is dat al die vermeende oortreders minderjariges is. I was repeatedly raped by 7 boys aged between 8 and 13 years. I was on denial. I didn't accept what had happened to my little angel. When she was taken to another level, I was called by the social worker, told me every step, everything. She was told by my 9-year-old daughter, and I cried. It was hurtful. It was painful to hear those things that had taken place to my kid. Die voorvalle is skokgolwe deur die provinsie gestuur. We activated our counsellors for debriefing and counselling. Despite that, a case has been opened with the police, and an investigation is underway also within the department to determine the extent of the situation so that the sanction can be equivalent to the extent of crime that has been committed. The matrons in that hostel didn't actually do their jobs. They should also be taken to task. And we will report to the sexual offences unit to say the matrons have failed our children. Because when you take a child to a boarding school, you think it is safe for the child to be there. But when the matrons were sitting there doing nothing, what are they doing at night? Are they sleeping? If they are sleeping, then they must just leave. Die munisipaliteit het 'n oproep gedoen om omvattende ingryping om sulke voorvalle te verhoed. This is something very serious, which I think we need to follow it up as stakeholders. When I mean stakeholders, I mean ourselves as local community and as local government, and of course with the social development and Department of Education. Because that thing which was happening there is all which is currently happening. It's not acceptable. It has to be stopped. Die polisie het bevestig dat 'n ondersoekspan die beweerde verkrachtings bekyk. En nou kyk na die dag se markaanwysers.
Op die JSE-termynmark het die pryse van landbougewasse verlewering in Desember hoofsaaklik gedaal. Dit milies kos R3.806 per ton, dit is R19 minder. Koring is R18 minder en kos R5.942 per ton. Die prys van sonneblom is R9.097, wat R55 meer is. Soja kos R9.351 per ton, dit is R27 minder. En nou wêreldbeker nuus. Die Protea middelkolwer, Rassie van Dussen, het met 'n skitterende onoorwonde beurt van 76 die kastiings uit die vuur gekrap teen Afghanistan in Ahmedabad in Indië. Suid-Afrika het die Afghane met 5 paaltjies verslaan. Die Afghane het die Suid-Afrikaners 'n teiken van 245 gestel om die wedstryd te wen. Dit is gebiedend vir Bafana om welslae te behaal in hulle eerste 2 kwalifikasiewedstryde vir die Wêreldbeker toernooi later die maand. Dit is die mening van die nasionale sokkerspan se hoofafrigter Hugo Broos. Bafana begin hulle veldtog teen Benin op 18 November in Durban. Die Bulls afrigter Jake White sien daarna uit om die Springbokke se 6-2 plaasvervangerverdeling later vanaand op die proef te stel. Die Bulle draf in 'n Verenigde Rugby Kampioenskapswedstryd teen die gasheer Cardiff op die veld. En op daardie sportiewe noot groet ons tot môre aand om 6:00. Totsiens.